Ons het vandag ons tweede Bonsmara Classic, wat ons laas jaar begin het tydens ons 60 jaar vieringe. Ons verwag so 120 spelers vandag, so is 30 spanne wat speel. Ons het 20 borge wat deelneem vandag, so is 'n baie lekker dag hier in Parys. Ons is by Vader Graag Golf dan en ons sien uit na 'n lekker dag saam met die golfspelers. Die doel van hierdie dag is dat ons as Bonsmara familie, wat ons kommersiële teelers, ons stoetteelers, ons landbouvennote, ons borge, almal saam sosiaal kan verkeer. En toe het ons gevoel ons wil dit doen in die vorm van 'n golfdag. En dis hoekom hierdie Bonsmara Classic vir ons iets spesiaals is. Want waar wil jy beter geleentheid hê as dit om sosiaal te kan verkeer met al ons vennote en al ons vriende saam met ons. Ons is borge hier op die 12de gaatjie vandag. Eerste 3 spanne is deur en die manne is entoesiasties. Hulle is gedrewe om 'n groot sukses van hierdie dag te maak. Dis vir ons so lekker voorreg om met Bonsmara SA geassosieer te word en ons is passievol oor ons beeste. So ons kuier vandag lekker saam en ons leer mekaar ken vandag hier by die Bonsmara Classic. Ons is hier spesifiek om saam met die boere te werk. Dis basies, ons probeer die produk direk by hulle uitkry. Ons versprei dit wel deur koöperasies. En ja, dit is lekker om skouers te skuur met die groot manne, met die boere, met almal wat 'n passie het vir basies nou maar beesboerdery. Dis waar ons produkte in lyn kry om dit wat die boer se behoefte is, basies vir hulle te kan neersit en 'n pad saam met hulle te kan stap. Die Bonsmara dag in die eerste plek is vir ons baie belangrik en omdat ons het geweldig baie Bonsmara kliënte uiteraard en ons is baie betrokke by Bonsmara ook vanweë ons betrokkenheid reg oor Suid-Afrika, maar is vir ons ook regtig waar om hierdie geleentheid by te woon is vir ons ook regtig belangrik. Soos julle bewus is van, is Bonsmara een van die mees bekende rasse in Suid-Afrika en dit is vir voermond lekker om ook vir jaar, soos in die verlede en ons hoop ook in die toekoms, deel te wees van hierdie ongelooflike lekker dag. Ek en my vrou is baie lief vir golf, so ons is baie bly om hier vandag te kan wees en weer 'n bietjie golf te speel. Ons was laas jaar ook hier en dan woon ons natuurlik nog die ander verrigtinge later in die week ook by. There are a lot of challenges in the world regarding agriculture, but that creates a lot of opportunities. There are ways in which we can select profitable livestock, and profitable livestock makes for prosperous communities. In the South African context, like I said before, the fact that the government isn't in the business of agriculture all the time is a huge positive. A lot of that causes holes in the net, so that's sometimes uncomfortable. But every hole in the net creates opportunity to fill that hole. And innovation is in South Africans' DNA. It really is. You know, if you go anywhere in the world, the innovators often are South Africans. So the fact that there's opportunity to grow and to do things on your farm the way you want to do it, that is not the case in a lot of overdeveloped countries, where they micromanage and they have to plant that crop then and they can't build this wall. And the fact that there's that freedom to exercise your talent and freedom to use your farm as a laboratory and you the scientist in that laboratory, that's a wonderful opportunity in South Africa. The perfect animal obviously will never exist, but I think if you shoot for the stars, you hit the moon, that type of a scenario. So that animal needs to be adapted to its environment. It needs to be functionally efficient. It needs to be fertile and it needs to live a long time. And what that animal looks like will vary from one area to the next. But that's the animal that is functionally efficient, belongs in its area, and also will bring home a good profit for its owners.
Bonsmara SA het na afloop van hulle Bonsmara rooi geleentheid hulle nasionale veiling hier by die Afridome in Parys gehou. Blaas Media was hier om al die aksie vas te vang en ons het ook met 'n paar rolspelers na afloop van die veiling gesels. Nou kyk, hierdie veiling vir ons is regtig op ons Bonsmara kalender die hoogtepunt van die jaar. En ons het 'n ongelooflike veiling, veral gesien in die omstandighede daar buite, het ons 'n baie goeie veiling gehad. Ons gemiddeld op die 60 diere was 83.500 gewees. Die hoogste prys vir 'n koei en 'n kalf vir 3-in-1 van Arthur de Villiers was R300.000 gewees, wat gekoop is deur Genetic Links. En die vers wat die hoogste, dragtige vers wat die hoogste prys gegaan het, was R200.000 gewees, gekoop deur Best Bonsmaras. Kyk, hierdie geleentheid is absoluut noodsaaklik veral vir jong teelers om na vore te kom. Almal kry die geleentheid om genetika uit te ruil nasionaal. Hier's 'n geleentheid om jou stoet tentoon te stel. En as jy sien die gees wat hier was en die hoeveelheid mense wat hier was, het ons 'n ongelooflike veiling gehad. Ons sê dankie daarvoor. Ja, die koei was 'n goeie koei. Ek dink sy het 'n baie mooi vroulik. Sy het baie mooi toplyn gehad, mooi diepte en kapasiteit, 'n mooi eier en ook 'n interessante kalf saam met haar. Puna kalf wat ook normaal is vir al die majesteit en gene. En ja, ons is baie dankbaar vir ons loyale ondersteuners want hulle het ons gehelp om die prys te ontvang en die prys te bereik. Die onderbeheer en die ouens wat op die ouend gewen het, is almal mense wat ons goed ken en baie dankie ook vir hulle. Ons veiling is die 9de April op die plaas Arcadia, distrik Vrede. Ons bied so 70 bulle aan en so 160 vroulike diere, meestal SP, maar ook kommersiële diere, baie mooi uitgesoek. En ja, ons lewer gratis af, landwyd eintlik. So ons dis ons hoofveiling van die jaar. Ons het nog 'n veiling in Mei maand naby Parys Sasolburg en 'n veiling weer op die plaas September maand. Maar ja, ons hoop 4 April veiling met ons eers agter die blad kry voor ons kan aanbeweeg. En ons sien uit na hom. Die diere is in 'n mooi kondisie, is nie oorvet nie, maar hulle is mooi en ek dink die mense gaan tevrede wees. Dankie vir julle.